Oké. Okay. Goeiemôre almal van u wat hier is vanmôre en almal wat ook inluister aan hierdie boodskap en deel is van hierdie diens. Ek wil u hartlik verwelkom in die naam van Jesus Christus, ons verlosser, ons saligmaker. En ek wil vir u vra dat u net gou-gou daar waar u sit, ehm um, net gou-gou die hoof buig en ons gaan saam bid. Hemelse Vader, ons kom vanmôre na U toe en ons kom pleit die kosbare bloed van Jesus Christus oor elkeen van ons. Here dat hierdie woorde wat U vir my gegee het, hierdie boodskap vanmôre, Here harte sal aanraak. Here 'n braakland sal braak en dat daar sal wasdom kom en dat die Heilige Gees daardie grond sal benat en dat daar oorwinning sal kom, Vader en genesing in Jesus naam. Dankie dat ons weet u bloed Here oor elkeen van ons wat vandag hier is. Elkeen wat luister, elkeen Here is vanmôre naby aan u teenwoordigheid en ons sê vir u dankie. Dankie dat ek weet dat u is God en ek het nie nodig om te twyfel vir een oomblik nie. U is Alfa Omega, begin en einde. In Jesus naam. Amen. Ek deel graag met u die gedeelte en die tema wat die Here vir my gegee het vandag hier. Dit was weet dit o mens met ongeduld wag hy. Nou by voorbereiding van hierdie boodskap loop ek en ek praat met die Here. Ek sê vir die Here: Here, wat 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 wil u, wat wil u hê moet ek sê? Nie ek nie, wat wil u hê moet ek sê? En die volgende oomblik Skiet twee woordjies hierdeur my gedagtes en al wat hy sê is ag was. Ag was dit mal hier deeltyd deelt hierdeur my kop en ek gaan soek naant in die woord van die Here waar is hierdie twee woorde opgeteken en ek kom af op die gedeelte waar 'n klein dogtertjie vir haar meesteres net sê ag was. My Heer, tog maar by die profeet. Nou ek wil graag met u hierdie gedeelte deel. Na aanleiding van 'n koortjie, 'n liedjie wat ons gesing het op die sonnagskoool, was Silver and Gold have I none, but such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth rise up and walk. Nou dis skrifgedeelte is opgeteken hier in 2 Konings, die 5de hoofstuk vanaf vers 1 en ons gaan lees tot vers 14. En vergun my ek gaan so stukkies stukkies met u hierdie verse deurgaan. Hy sê en na Aman, die leerowerste van die koning van Aram, was 'n groot man voor sy heer en hoog in aansien. Met ander woorde, hy was sekerre kolonel op 'n luitenant of 'n sersant. Hy hy was hy was nie maar net 'n troep gewees nie. Hy was Want deur hom hierdie Here, luister mooi, het die Here aan die arameërs 'n oorwinning gegee. Met ander woorde teenoor Israel, God se volk, het die Here vir die arameërs 'n oorwinning gegee. Die man was 'n dapper held. En dan is daar 'n woordjie, maar Melaats. In die Ou Testamentiese tyd was daar geen kuur vir melaatsheid nie. En Melaats is buite kan die stad gewerp, daarom is hy dood gegaan. Hy was aan sy swere en die seerheid goed wat aan sy liggaam was, moes hy hom maar net eenvoudig vereenselwig en hy mag nie dit was 'n aansteeklike siekte. So na Aman se dapperheid, al hierdie oorwinnings wat hy gehad het, al hierdie goed het vir hom niks beteken. En dit was in die koning se hart 'n geweldige bekommernis want hierdie is 'n prominente figuur op sy kabinet. En hierdie man het melaatsheid Nou vers 2 sê: "En die Arameërs het in Bendas uitgetrek en uit die land van Israel 'n klein dogtertjie as gevangene weggevoer wat in diens van Naaman se vrou gekom het." Nou, as ek so kyk na hierdie dogtertjie, dan dan kan 'n mens dalk ook, ook sê, 'n dogtertjie, sy's 'n slaafin, sy sy kom uit Israel, sy's is Hebreëse herkom sekerlik. Sy gaan dalk nie Arameës regtig waar kan praat nie. So hierdie dogtertjie is En in, in die oë van die arameeërs is sy maar net eenvoudig slaafin. Sy met die huis skoon maak, sy met alles doen wat wat as slaaf veronderstel is om te doen vir hierdie vrou van Haman. Hierdie dogtertjie, sy emosies het ek gesit en dink aan. Sy kon verbitterd gewees het teenoor Haman. Sy kon Sy kon genaar hard hom gehaat het omdat hy haar geroof het van haar ouerhuis, van haar moeder, van haar vader. En sy kon dit nie verstaan het nie en sy kon God geblameer het. Maar weet jy die teenoorgestelde gebeur en sy kom in hierdie huis van hierdie vrou en sy raak vir haar eintlik 'n boodskapper. Sy vat hierdie omstandighede en sy gee dit oor aan God. En dit is vir haar ewe oorwinning. Vers 3 sê en sy het vir haar met meesterres gesê: "As my Heer maar net by die profeet wat in Samaria is, dan sou hy sy melaatsheid wegneem. As my Heer maar net by die profeet wat in Samaria is, kan hy." Weet u, luister liewe luisteraar As jy as jy op daai punt kom dat jy weet jy staan voor 'n muur, jy staan voor 'n 'n toegeslote deur, jy weet nie meer in watter rigting moet jy gaan nie en daar kom hierdie woorde: As jy maar net dit sal doen, as sy maar net dat kan doen. En hierdie dogtertjie ken iemand. Wat iemand ken wat wonderwerke doen. Sy ken vir die profeet, sy ken vir Elisa. Maar sy weet hy ken die God van die wonderwerke. Vers 4 sê en toe gaan hy, dis nou na Haman, in en hy gee dit aan sy heer, dis nou koning Benhadad, te kenne en sê so en so het die dogtertjie gespreek wat uit die land van Israel kom. En die koning van Aram sê, onthou dit is nie 'n Aman wat hierdie besluit neem nie. Die koning van Aram wat sopas vir Israel oorwin het en van sy mense as slawe weggevoer het. Die koning van Aram sê: "Gaan dan, ek wil 'n brief aan die koning van Israel stuur." En hy het gegaan en 10 talente silwer, 6000 sikkels goud en 10 stel klere saam met hom geneem. Ek wil amper nou sê dit is 'n nou half so half van ek wil amper sê 'n menslike a, 'n waarldse gedagte wat hier by my opgekom het. Dis sekere versieningspakket wat hy gestuur het vir Israel. Want hy weet Israel sit met 'n met 'n magtige profeet in sy geleedere. En nou sit hy met hierdie en nou wil hy hierdie omkoops geskenk as mense dit sou kan noem. Maar hy sê nee. Ek stuur hierdie saam met Naaman. Nou as 'n mens hierdie hoeveelheid bedrag gaan bereken, gaan jy agterkom dit was 'n fenominale bedrag. Dit beloop miljoene. Hy sê en dit aan die koning van Israel die brief gebring van die volgende inhoud: Saam met hierdie brief aan u stierek my dienaar Naaman, saam met hierdie geskenk dat u die koning van Israel nou sy malaatsheid kan wegneem. So men eintlik die eintlike doel van hierdie onkoopsgeskenk was nie om vrede te maak nie. Dit was eintlik 'n valse vrede. Dit het nie gegaan oor Naaman wat moet moet gesond word. Ja, Naaman moet moet uit hierdie situasie uitkom, maar vir die koning gaan dit nie oor die vrede en die versoening wat tussen na die die, die, die Arameer en die Israeliete moet plaasvind nie. Inteendeel, dis presies die teenoorgestelde. Daar's 'n Bybelbedoeling Farn 7 sodoondra die koning van Israel die brief, brief gelees het, ekskuus, skuur hy sy klere en sê: "Is ek dan God om dood en lewend te maak dat hierdie man na my gestuur word om van 'n sy melaatsheid weg te neem? Erken en sien tog net hoe dat hy in geleentheid soek hierdie koning van Israel te vrees." Liewe luisteraar, weet u hoeveel keer loop 'n mens met vrees? Die oomblik as jy al hierdie goed sien gebeur en jy wonder by jouself, wat is die oplossing? Koning van Israel vrees. Maar die man van God Elisa hoor hierdie boodskap en ek is so bly vir die salwing van die Heilige Gees wat op daardie oomblik is sy oor oopgestel het en hy het gehoor wat sê God. En daai oomblik toe dit gebeur, toe kom Elisa die man van God en hy kom na die koning en hy sê vir hom koning Hoekom skeer jy jou klere? Hoekom is jy bang? Hoekom is jy bang iets gaan iets gebeur wat nie moet gebeur nie? Kom ek sê vir jou stuur daai man dat hy kan weet hy's 'n profeet en ons onder, onder ons. Dat hy dat hy kan inkom want ek weet wat God met sy gedagtes het. En toe stuur Elisa 'n boodskap aan hom en sê gaan heen. Dis al wat hy gedoen het. En Elisa stuur 'n boodskap na Naamant toe. Nou ek het myself hierdie prentjie voorgestel van hier kom na Naamant. Hy's hoog. Hy't miskien sy sy ehm um, kabinetsklere aan. Dalk het hy sy uniform aan as hoof van die leermag. Dalk het hy met al sy range en en alles kome hier voor en die Bybel sê dat hy gedink by homself as hierdie profeet gaan uitkom dalk voor my buig en met sy hand gaan wye oor my en vir my gaan sê word gesond nee inteendeel die god wat ek ken is 'n god wat op wonderwerke werk daar's 'n Engelse spreekwoord wat sê god is working in mysterious ways he's wonders to perform en die volgende oomblik toe na Aamon by hom kom kom elisa uit mm -mm. nee Hy stuur 'n boodskapper en hy sê vir hom: "Gaan sê vir Naaman: Gaan af daar na die Jordaan toe en gaan was jou 7 keer in die Jordaan." Wat? Wat 'n boodskap is dit? Maar o, weet jy wat? God soek die eer. God soek nie almoses nie. God soek nie geld nie. Hy soek nie die onkoopsgeskenk nie, maar hy werk Dit is salwing van die Heilige Gees en die woord van die Here sê na Amen het baie kwaad geword en hy het weggegaan en hy het gesê kyk ek het gedink hy sal sekerlik na my uitkom net soos ek u verduidelik het ek dink hy sal uitkom hy sal my my status dit wat ek het sal hy aan aansien neem hy sal na my kyk en dan sê o oh, well hy's definitief op die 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 die, die koning sê een van sy beste manne Jy sien dus die voorwaardes wat ons as mens het. Ons wil so graag baie keer 'n show hê, maar God wil nie 'n show hê nie. God wil deur sy gees werk. Die skrif sê hy't kwaad geword en hy het op sy wa geklim en hy's kwaad daar weg van Elisa. Af. En terwyl hy so wegry, toe sê hy hierdie woorde Is Abana in Farpar die riviere van Damaskas nie beter as al die waters van Israel nie? Kan dit my nie daarin was en rein word nie. Hy het omgedraai en hy het vererg weggery, maar sy dienaars van sy troepe, manne wat saam met hom was, kom na hom toe en hulle sê vir hom: "My vader, as die profeet 'n groot saak beveel het, sou u dit nie doen nie?" Hoeveel te meer nou dat hy gesê het: "Gaan was jou net en jy sal rein word." Dis al wat jy moet doen. Gaan was jou net. En daarop het hy afgeklim van sy wa en hy het hom sewe maal in die Jordaan gaan doop. Hy het homself onderduik volgens die woord van die man van God en sy vlees het begin terugkeer. <laughs> Ek dink die wonderlikste het op daai oomblik plaasgevind toe Naam aan sien dat daardie woorde wat wat Elisa vir hom gesê het, kom tot vervulling. En ek gewaar die teenwoordigheid van die Here in hierdie oomblikke omdat ek weet dat dit wat die Here vanmôre in hierdie boodskap vir u wil gee en vandag vir u wil sê, is dat daar is 'n beloning om gehoorsaam te wees aan die stem van God. Ek kyk so na daai klein dogtertjie. Ek dink as ek haar so sit in bepynse en die Bybel praat nie van haar naam nie, die Bybel gee nie haar naam nie. En ek dink daardie klein slafunietjie wat sy daar in die huis kom, dalk het haar meesteres vra gesê: Dogtertjie, wat is jou naam? Hierdie dogtertjie kyk haar so en sy sê vir haar: Dit is maar die die beeld wat ek hier in my kop gekry het van die oomblik toe sy met hierdie hierdie vrou teenoor gekyk het, gekry het. En sy sê vir haar: Die betekenis van my naam is gebore uit morele oortuigings en veral gebou op vertroue op die Christus, op die God en op die man van God en uit redding. My naam is gebore uit versekering. My naam is gebore uit geloof. My naam is gebore uit vertrou op die God van Israel. My naam en sy gee haar Hebreëse naam dalk en haar naam en ek het in die woordjie gaan op soek wat is die regte uitspraak vir geloof en die naam is Imuna. Imuna wat geloof beteken. Jy sien daar was 'n tyd gewees wat wat hierdie dogtertjie opgestaan het met hierdie geloof want Imna het aan haar wakker geword en sy het aangestap gekom na hierdie vrou wat gesê mevrou as die man as my heer net by daardie profeet kan uitkom want jy weet hier binne in haar het geloof begin roer en daar het iets in haar ledemate begin plaasvind en hierdie dogtertjie het op haar agter gekom dat dieselfde vir 'n woordigheid wat op die man van God is, is op daardie oomblik bewaar en in haar nederigheid gaan sy na haar na haar meesteres toe en sê vir haar mevrou, hoor wat ek vir u sê. Hier binne in my is Imuna en hy sê vir my as u man net by die profeet kan uitkom. Ek waar die teenwoordigheid van die Here in hierdie plek. Jesus kom In Matteus die 5de hoofstuk en hulle kom na hom om hom te bring vir hom 'n boodskap terwyl 'n man daar by hom sit. En hulle sê vir hom terwyl hy nog spreek kom daar mense van die owerste van die sinagoge en sy huis en sê en ek dink sy naam was Jairus. Jou dogter is dood. Waarom val jy die meester nog verder? Hoekom wie met hom praat? Jou dogter is dood. Maria Martha Joue broer is dood. Hy lê al 3 dae, 4 dae in die graf. Hy ryik al. Maar Jesus sê hierdie woord. Hy sê dit met autoriteit en met gesag en hy praat vandag met elkeen van u en met my. Hy sê hierdie woorde: Moenie vrees nie. Imena glo net en hy het niemand toegelaat om saam met hom te gaan behalwe Petrus en Jakobus en Johannes die broer van Jakobus. En hy kom in die huis van die owerste van die sinagoge in Sienegere Moer, mense wat wieën en huil. En hy stap in daardie huis in en die oomblik toe Jesus instap met Imena, met die geloof en die krag van God wat in sy lewe is, toe sê hy vir hulle hierdie kind is nie dood nie. Waarvoor wil jy sit en huil? Hierdie kind is nie dood nie, hy slaap. En hy vat hierdie kind. In die Bybel sê ook nie hierdie kind se naam nie, want hierdie kind se naam was nie Talita nie. Talita beteken klein dogtertjie. En hy sê vir haar Talita, kom hier. Dogtertjie, staan op. Broer en suster, ek wil vanaand vir julle sê Dit het tyd geword dat die kerk van God opstaan weer onder die salwing en onder die krag van die Heilige Gees. Daar word vertel van twee mans wat by die skone poort instap in die tempel en hier sit 'n man besig om te te, te vra vir 'n almosie. Ek wil vandag vir jou vertel van die eerste koordanse wat plaasgevind het in die tempel. Petrus en Johannes kom in die skone tempel ingestap en hier sit 'n man en hy sê vir meneer, gee vir my 'n almosie. Maar ons is salwing. Daar's 'n krag wat op Petrus en op Johannes rus op daai oomblikke. En die oomblik toe hulle daar instap, toe kyk hy na hierdie man in hierdie skone poort met sy kreepelvoete en hy sê vir hom, "Silwer en goud het ek nie, maar dit wat ek het in die naam van Jesus Christus, staan op. Neem jou pet op en loop." En broer en suster, dit is presies die autoriteit wat daar vir jou is wanneer jy imena geloof vat en sê Here deur u die krag en deur u die salwing en deur u die woord Here gaan ek dit doen wat u vir my voorgeroep het om te doen. Die woord van die Here sê: "Toe gryp hy hom aan sy regtraan." Ek sien al hoe hierdie hierdie man met sy krepevoete en hy weet nie wat om hom aangaan nie. Maar o, o daai volgende oomblik gryp Petrus hom aan sy hand. Hy ry hom op en hy sê vir hom hierdie woorde: Silver en goud het ek nie. Maar wat ek het. Wat het jy vanaand broer? Wat het jy vanaand suster? Wat het jy vanaand luisteraar wat na nou hierdie boodskap op die televisie mal, miskien sit en kyk? Wat het jy? Ek wil vandag vir jou sê, silver en goud het Bram en die kerk nie, maar wat ons het is die salwing ons het die krag van God gryp hom aan sy hand rig hom op en die Bybel sê onmiddellik het sy voete en enkel sterk geword shabatile bendah gurokutile bendaya die Bybel sê hy het opgespring en daar word vind die eerste koordans plaas binne in die tempel en dit is hoekom lêde in Christus en baie ander kerke nog besig is met koordansie en hulle kan huppel en hulle kan met vreugde uittrek Hy sê ek het opgehy, het opgespring en gestaan en rondgeloop en saam met hulle in die tempel ingegaan terwyl hy rondloop en spring en God begin prys. Dit het tyd geword dat die kerk weer begin om daardie iminente in, in, in aksie te neem, weer op daardie standplek te kom wat hulle kan sê, Here, ek wil met u salwing wil, wil ek te doen hê. Ek wil met u krag wil ek te doen hê. Ek wil nie meer met myself te doen hê nie. Ek wil nie met al hierdie goud en silwer en al hierdie hierdie omkoopsgeskenkies en verskoningkies nie. Nee, ek wil kom by die plek waar die krag van God weer in my lewe is. Hierdie man loop in die tempel in onder die salwing. Die woord van die Here sê dat die ander mense wat daar sit, het hom herken dat dit hy is wat by die skone poort van die tempel gesit het om te bedel. Shabaron, Hulle is vervul met verwondering. Hoeveel verwondering sal vandag in Suid-Afrika en reg oor die wêreld plaasvind? As die man en die vrou van God weer opstaan met Imena en sê Here, ek wil net die boodskapper wees. Ek wil graag vir u uittreksel lees wat plaasgevind het. En my tyd is besig om dit in te haal, maar ek wil dit graag vir u lees. Hulle sê in die jaar 2000 het die land Fiji 'n verstommende geestelike herlewing begin beleef. Dit gebeur op die hoogtepunt van 'n belangrike sosiale omwenteling du die kerke verenig en intree vir, vir en intree vir God se ingryping. Sedertdien het hierdie magtige herlewing nie net individue nie, maar ook hele dorpe in Fiji verander. Die Fiji mense het tekens en wonders gesien, selfs tot vandag toe genees God letterlik hul hande is van 2000 af. Ons is al 2021 jaar later, maar tot vandag toe Maar voordat hierdie transformasie plaasgevind het, het Fijiese mense te kampe gehad met ernstige beproewings. Pyn, lyding en die dood. Die, no, die dorpie Nataleira is slegs een van die vele dorpe in Fiji wat 'n geweldige beweging van God beloof het. By hierdie geleentheid het Christene uit verskillende dele van die wêreld na die eiland gestroom om persoonlik die herlewing te sien. En wonderlike getuienisse te hoor van tekens en wonders wat in die Natalia Reyra gemeenskap plaasgevind het. Vroue beweer dat hulle eendag vuur uit die hemel uit gesien neerdal het nadat hulle maandlank gebid en gevas het. Kalisi Likou getuig. Toe ek die vlam sien, het ek gebid. En ek glo dat God my dorp seën. God het na Tallaria inderdaad geseën. Volgens die dorpenaars kon hulle die volgende dag na daardie vuur wat die die uit die hemel uit neerdal, kon hulle gaan visvang. Waar hulle vir ure die vissers uitgegaan het, niks gekry het nie. Begin die Here die see te seën. Die visse begin in te kom. Die koraalribbe begin te lewe. Die plante op die grond begin te lewe. Die wilde jams groei oral korale onder die rif hulle groei nou dis die getuienis van mense wat met die vuur en die, die en met die krag van God dit doene gekry het maar selfs belangriker as dit was die herstel van die kabinet die eerste minister het shart vir die Here gegee die kabinet het hulle bekeer mense het begin om God se aangesig te soek Hoofman Marika sê sonder geestelike ingryping sou die samelewing in ons dorp in stukke gebreek gewees het. Maar nou is dit herstel deur die geestelike ontwaking wat in my dorp plaasvind. Nou sing die dorpenaars aanbiddingsliedere vir God. Te lank te lank het ons gesing another one bites the dust De lank het ons op daai plek gekom dat ons nie met God kontak gehad het nie. Dit het tyd geword dat 'n herlewing in die wêreld plaasvind het. Dit het tyd geword dat ons opstaan. Weet u dat Jesaja 30 vers 18 sê hierdie woorde en ek haas my om te slut. Daarop sê die Here met ongeduld. Hy al gedink dat God in sy almag, sy glorie, sy sy heerlikheid so ongeduld, ongeduldig met ongeduld daarop wag om jy genadig te wees. O mens, God is ongeduldig. Hy kan nie meer wag om jou te help nie. Hy kan nie meer wag om die kerk weer op te rig nie. Maar weet jy wat? Ons sit met die probleem dat ons kyk teen omstandighede vas. Die Skrif sê uh, uh, Jesaja 30 vers 18, daarom sal die Here met ongeduld daarop wag om julle genadig te wees. Daarom sal hy hom verhef om hom oor julle te ontferm, want die Here is 'n God van gerig. Welgeluksalig almal wat op hom wag. Dit het tyd geword dat ons begin om op God te wag, waarlik waar met hom in in kontak te kom. Ek het vandag 'n boodskap en ek wil dit graag hiermee afsluit en ek wil vandag vir u my boodskap bring wat die Here vir my gegee het. Daardie oomblikke, ag, was Och was was elke mens wat na hierdie boodskap, elke mens op hierdie aarde, maar net kon besef wat 'n er wonderlike krag daar is om by Jesus uit te kom. My boodskap is vandag vir COVID en kanker. My boodskap vandag vir werkloosheid en armoede in hierdie land. My boodskap vandag vir 'n gebroke huwelik. My boodskap vandag vir manne en vroue wat sê, ek is moeg om in en uit en weer in en uit by 'n rehabilitasiesentrum te wees. Ek is moeg om 'n gay bestaan te voer. Ek wil vandag met u praat Ek wil hê dat u, u wat luister vandag na my, ek weet nie wat is jou probleem nie. Ek weet nie wat is jou omstandighede nie. Maar ek wil vandag vir u sê, daar is mense wat aand na aand sê, dis die laaste keer wat ek gaan drink het saam met my pelle. Môre aand doen dit maar weer, want hy's in die mag. Hy's in die mag. Soos wat na na man in die mag van hierdie depressie was te tyd geword. Baie kere het ek al gesê ek is so moeg vir alkohol. Ek is so moeg vir hierdie addiction. Ekskuus my Engelse uit, uit woord. Ek is so moeg. Ek is so moeg vir die verslawing in my lewe. Weet dit o mens. Met ongeduld wag die Here op die Naamans. Met ongeduld Naamman is 'n vors. Jy is 'n vors met 'n siekte. God wil jou gesiekte genees. Maak nie saak wat ander mense sê nie, maar ek wil vandag vir jou hierdie boodskap bring en ek wil vir jou sê dis wat God se woord sê. Want Petrus vol van die Heilige Gees het gesê silwer en goud het ek nie. Ek het nie silwer en goud om jou van jou verslawing vry te maak nie. Ek het nie silwer en goud om jou vry te kry van 'n huwelik wat verbrokel nie. Ek het nie silwer en goud nie, maar dit wat ek het in die naam van Jesus Christus staan op en loop. Maak nie saak hoe groot jou belaatheid is nie. Maak nie saak hoe dit aan jou vreet nie. Vandag sê ek vir jou silwer en goud het ek nie. Jesus Sy salwing bevestig dit. Ek wil vandag vir daardie man en vroue sê, staan op. Maar ek wil ook vir die imina sê, draers van geloof. Hy wag. Kind van God, hy wag met ongeduld om sy salwing oor jou uit te giet sodat jy soos Petrus en Johannes in die skone poort kan instap dat jy kan uittrek met koordanse hy wag om te hoor hymna in minna geloof kom in aksie in my lewe en ek wil vanaand vir u vir u sê die god wat ons aanbid is die ene wat u elkeen opreg maak nie saak of jy met 'n malaatsyd loop nie hy wil jou genees hy wil die hymnas optel vir hulle sê staan vas Jesus se koms is voor die Here. En ek wil graag vanaand 'n gebed doen. En ek wil afsluit en ek wil vir jou vra, daar waar jy sit en as jy weet hierdie woordheid vandag met jou gepraat. Sit jou hand op jou selfoon. Sit jou hand op die TV se skerm waar ook al jy, jy kyk. As jy binne in die bed sit en hierdie behoefte wat jy het, Here, ek is moeg. Ek is moeg vir dit wat aangaan in my lewe. Ek soek 'n oorwinning ek soek genesing van hierdie melaatsheid wat ek vandag vir jou sê sit jou hand op daardie skerm en ek gaan bid Vader in hierdie oomblikke wil ek vra dat die Heilige Gees Here deur hierdie, hierdie televisie kamera deur die televisie reg oor die lengte en die breedte van hierdie aarde reg oor die lengte en breedte van huise en grense in mense se harte sal infiltreer en dat hierdie boodskap Here vir môre in hulle harte vanaand in hulle harte vermiddag in hulle harte geen nie om watter tyd Watter oomblik dit is nie, Here, die tydsbestek oor Suid-Afrika teenoor Engeland en teenoor Amerika, verskil van grens na grens na grens. Maar wanneer ek hierdie boodskap hoor dat die salwing van die Heilige Gees, dat dit hulle vloei, en Here, dat U die bande, a Here van addiction, verbreek, dat U huwelike herstel, dat U mense vrymaak van sonde en dit wat hulle hou vas het, Vader, en ek sê vir U dankie. Dankie Here dat hierdie persone wat opgestaan het en net hulle hand uitgesteek het, hier hulle geloof sien en die boodskap wat 'n klein dogtertjie uit gedra het gedraad, vir aan meesteres mevrou as die man van God net by jou man kan uitkom. Gan dinge gebeur. Vader. Dankie dat u met ongeduld wag. Dankie vir hierdie boodskap. Seën dit. Die vrag van Jesus is 'n pragtige en mooi naam. Amen. Peter and John went to pray one day. They met a lame man on their way. He held out his hand, ask for a rand. This is what Peter did say. Silver and gold have I none, said he, but such as I have give I unto thee in the name of Jesus. Of Nazareth, rise up and walk. He went walking and leaping and praising God, walking and leaping and praising God in the name of Jesus Christ. Of Nazareth, rise up and walk, cause silver and gold have I none, said he such as i have given unto thee in the name of jesus christ of nazareth rise up and walk he went walking leaping praising god he went walking leaping and praising god in the name of jesus christ of Nazareth, rise up and walk. He went walking, leaping, praising God. He went walking, leaping, praising God. In the name of Jesus Christ. Of Nazareth, rise up and walk. In the name of Jesus Christ. Of Nazareth rise up and war